Goeiemôre geliefdes, hartlik welkom in die huis van die Here. Mag ons ook saam vandag sy genade, sy heerlikheid en sy eer besing, ook hier in ons gemeente. Kom ons kyk na mense wat beproef word in ons gemeente, ook Galasiërs 6 vers 2 wat sê, dra mekaar se laste en vervul so die wet van God. In die eerste plek is Kobus van Staden se maandag in die hospitaal, ons wil vir Kobus bid en vir sy familie ook. Hulle wag nog vir die neuroloog, die kardioloog is tevrede, maar ons dink ook aan haar in die hospitaal. Dan is Elspie se ma, my ander ma, ook donderdagmiddag oorlede, en ons bid maar vir elkeen ook in die gemeente wat beproef is. Dan verjaarsdag, Mia Smit verjaar die 5de, Karel Jansen van 4de verjaar die 7de, en dan die 10de verjaar Jan de Kok, ook hartlik geluk aan elkeen van hulle. Enkele saak wat ons raak, kollektes is barmhartigheid en vir kerkkas, dis in die voorportaal, ek hoef nie veel daarvan te sê nie. Dan ons drink saam tee na afloop van die erediens, baie dankie aan Gloria en Polle wat ons dit altyd reël. En ek is hierdie week met verlof vir persoonlike sake, ek is vir die hele week tot volgende maandag met verlof, ek sal weer op kantoor wees die 11de, ek het gereël dat volgende Sondag Dominee Andries Kreer, die emeritus van Alberton Wes, vir ons die erediens hier sal waarneem. Andries het al verskeie kere die erediens hier ook waargeneem. Ek wil ook maar vra vir ons jong werkendes, ek het nou met Dani ook gepraat, as julle wil, kan julle aangaan met die Bybelstudie, ek het al die inligting vir julle gestuur van die hoof van getuies en ook van die vrymeslaers. Daar is by elke Bybelstudie 10 besprekingspunte, bespreek dit gerus, en as daar vrae wat oorbly, dan kan die volgende Bybelstudie inval en dit hanteer. Daar sal ook nie Dinsdag, dis Bybelstudie oor Romeine wees nie. Trapper Basias oudering, Philip Snyman, Trapper Basias die Jaak Joe Kutse. Dis reeds vandag die 3de keer dat ons hierdie name afkondig. As die Here wil en die broeders aanvaar die roeping, sal ons oor 2 Sondae, die 17de, met ander woorde, dis dan ook weer, sal ons hulle bevestig in die ampt. Ons gaan stil word voor die Here vanoggend, en aan hom die eer, die dank en die lof toebring, en ook saam stil word met Skrifwoord 1:1, vers 3 en vers 7. Ons sit so, terwyl ons dit sing. Aan die gemeente in Uniewoud, God se eie kind in die geloof, geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en Christus Jesus, ons Here. Amen. Ons gaan Here loof, geliefdes, met lied 192, vers 1 en 3. Grote God, u skepperhand word verheerlik deur die werke, son en sterre, see en land, prys u ewige sterkte, u wat is,
U wat was, altyd, U sal wees in ewigheid. En dis wat ons hier is vandag, omdat God was, is en vir ewig sal wees. Kom ons staan, as ons hierdie lied saam sing, daarna doen ons saambelydenis van ons Christelike geloof. Laat ons nie ons trek verloor nie, help ons Satans mag weerstaan, laat sy lus ons nie bekoor nie, U van alles hier die bron, laat die liefde aarde kom. Saam met die kerk, deur al die eeue, nooi U om saam met my U geloof hardop te bely. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is. Hy het die lyding van die hel ondergaan. Hy het op die 3de dag opgestaan uit die dood, opgevaar na die hemel en sit aan die regterkant van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy weer sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Die Vader, Seun en Gees, is Here God en Here. Ek kan nou seker wees, die Gees bring nuwe lewe. Hy is aan my gegee en lei my tot geloof. Hy troos my elke tree, so het die Heer beloof. As ons geloof bely het, kan dit nie anders wees as om te vra, Here, wat wil U hê dat ons moet doen nie? En dit sê God vir ons uitdruklik in Eksodus 20 vers 1 tot 17, die wet wat hy aan Moses sy knegt op die berg Sinai oorhandig het. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte, uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld
of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, of van wat op die aarde hieronder, of van wat in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die 3de en 4de geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie jy, of jou seun, of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Daarom het die Here op die 7de dag gerus en het hy dit as gereelde rusdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreuk pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag niemand anders se huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Ons antwoord op die wet van die Here voor ons saam bid uit Lied 528, daarvan vers 1 en 3. Hierdie lied is Jeremia 17 beruim. Jeremia stap in die vallei af en hy sien die pottebakker besig om 'n mooi stuk te vorm uit die klei. Dit misluk en die pottebakker gooi nie daardie klei weg nie. Met geduld begin hy weer die pottebakker stuk vorm. En so die Here ook met ons gemaak. Ons het gesondig en telke male deur sy Gees bou hy ons op, maak ons lied, gee vir ons 'n nuwe krag en lewe deur die Heilige Gees. En as ons luister na die 10 gebooie, dan is dit goed om te sê dat die Here se wil in ons lewe moet geskied, want net dan sal dit met ons kan goed gaan. Ons staan ons hierdie lied sing en daarna kan jy gaan sit sodat ons saam kan bid. Leer my wil, Heer, wie doe met my. Ik pottebakker, met my die klei. Vorm my en maak my volgens u wil. Op u vertrou ek nederig stil. U gee gawes net soos u wil. Almal is diensaam, elkeen verskil. Vul met u Gees my breekbare kruis, dan bring my oral nuttig gebruik. Ons Vader in die hemel, aan u kom toe vanoggend ons eer, ons dank, ons aanbidding. Want u is groot en u is goed. Ons het nou gesing, vorm my en maak my soos u wil. Want ons weet, o Here, in Christus u Seun het u ons gevorm om weer u beeld te wees, om weer te leef en te werk
soos U van ons vra, en daarom kan ons elke dag opstaan, uitgaan, ons taak doen met die krag van die Heilige Gees wat ons dra, bewaar en lei. Maar ons weet ook, o Vader, dat U die beskikker is van ons lewe. U dra ons van geboorte tot sterfte. U sê wanneer ons uit hierdie tentwoning moet uitgaan in 'n vaste gebou in. Hierdie week op donderdag het Hy ons ander maan Elspie se ma geroep na die vaste gebou. Ons dank U vir die seëninge wat ons as familie ook in haar lewe kon hê. Maar ons dink ook aan ons lidmaat wat siek is in hospitale. Ons dink aan Kobus van Staden se ma wat in Arwip is. Ons dink aan Nalede Vos wat in die hospitaal in Primrose is. Gee Here ook daar beterskap op U tyd, genade en krag, sodat hulle kan opstaan om hulle werk te doen na die beste van hulle vermoë. Ons wil U woord oopmaak vanoggend. Ons wil stil word en vra, spreek Here, U diensknegte luister. Gee ons geopende ore, maar o Heer, ons smeek, seën die woorde, mensewoorde wat gespreek sal word oor U woord, sodat ons kan luister en daaruit bid vir ons lewe wat voorlê. Ons bid vir ons wêreld, 'n wêreld in sonde geval, 'n wêreld getuister met oorloë, vloede en natuurrampe. Ons weet, Here, hierdie is geboortepyne van die nuwe Jerusalem wat op pad is, en daarom kan ons maar net in hierdie tyd vra, hou ons vas, Here, seën ons met U krag en die genade om te doen wat U van ons vra. Maak dit stil deur die Gees. Laat ons luister deur die Gees. Dit vra ons in die naam van U seun, ons middelaar, Jesus Christus. Amen. Ons is by preek 2 van ons kort reeks oor waar is jy? En vandag gaan ons spring van Genesis 3 vers 9 na Exodus 3 vers 4, waar die Here vir Moses in die woestyn by Midian kom vra, waar is jy? Maar hy doen dit op 'n unieke manier, en ons sal daarna kyk in die prediking. As Moses nader kom, dan sê die Here, Moses, Moses. Hy roep hom 2 keer om daarmee te sê, Moses, waar is jy? Wanneer ek jou roep. Dis ook die prediking tema vandag. Waar is jy as die Here jou roep? Met die oog daarop lees ek saam met u uit Exodus 3 vanaf vers 1 tot en met vers 10. Moses het die kleinvee van sy skoonpa Jethro, 'n priester van Midian, opgepas. Hy het die kleinvee diep in die woestyn ingejaag totdat hy by Horeb, die berg van God, gekom het. Interessant, hierdie berg sou later vir Moses Sinaï word, want dit is ook waar die wet vir hom gegee is. Toe verskyn die engel van die Here aan hom in 'n vlam binne in 'n doornbos. Terwyl hy kyk, sien hy dat die doornbos aanhou brand, maar nie uitbrand nie. En Moses sê vir homself, ek wil tog 'n bietjie nader gaan om hierdie verskynsel te bekyk. Waarom brand die doornbos dan nie uit nie? Toe die Here sien dat hy nader kom om te kyk, roep die Here na hom uit die doornbos, Moses, Moses, en hy antwoord, hier is ek. Die Here sê toe vir hom, moenie nog nader kom nie, trek uit jou skoene, want die plek waarop jy staan is gewyde grond. Verder sê hy, ek is die God van jou voorvaders, die God van Abraham, die God van Isak, die God van Jakob. En toe maak Moses sy gesig toe, want hy was bang om na God te kyk. Daarna sê die Here, ek het die ellende van my volk in Egipte duidelik gesien, en hulle noodkrete oor die slawedrywers gehoor. Ek het hulle lyding ter harte geneem. Daarom het ek afgekom om hulle uit die mag van die Egipte te bevry, en om hulle daarvandaan te laat trek na 'n goeie en uitgestrekte land, 'n land wat oorloop van melk en honing. Dit is die land van die Kanaaniete, die Hetiete, die Amoriete, die Feresiete, Jewiete en Jebusiete. Die noodkrete van die Israeliete het my bereik, en ek het ook aanskou hoe Egipte hulle verdruk. Daarom stuur ek jou nou na die Farao toe, sodat jy my volk, die Israeliete, uit Egipte kan bevry. Vers 4 is ons kernvers wat in samehang met die hele gedeelte behandel word. Toe die Here sien dat hy nader kom om te kyk, roep God na hom uit die doringbos, Moses, Moses, en hy antwoord,
hier is ek. Geliefde broeders, susters, kinders, daar is oomblikke in 'n mens se lewe wat alles verander. Oomblikke wanneer die roetine van die alledaagse skielik deurboor word deur iets bonatuurliks. Vir Moses was hierdie dag op die oog af net nog 'n dag in die warm son van Midian. Vir 40 jaar het hy dieselfde paadjies geloop, dieselfde skape opgepas en na dieselfde horisonne gekyk. Hy was 'n man met 'n verlede, 'n man wat gevlug het uit Egipte, 'n man wat probeer het om te vergeet wie hy werklik is. Maar op hierdie dag, by die berg Horeb, stop die tyd. Hy sien 'n doringbos wat brand, maar nie verteer word nie. En terwyl hy nader stap, gebeur die ondenkbare. Die skepper van die heelal roep hom by sy naam. Die tema van die prediking van vandag is 'n vraag wat klink deur die hele Bybel, vanaf Genesis tot Openbaring. Waar is jy? Hoewel God in Eksodus 3 vers 4 vir Moses op sy naam roep, is die implikasie dieselfde as toe hy vir Adam in die tuin gesoek het. God soek nie inligting nie. Hy soek 'n ontmoeting. Hy vra nie waar is jy omdat hy verdwaal het nie, maar hy wil besef dat jy moet weet waar jy staan. Hierdie teks is nie 'n verhaal nie. Dis 'n spieël vir ons lewens. In 'n wêreld vol afleidings, vol werk, selfone probleme, vra God ook vandag vir jou, waar is jy? Is jy naby? Is jy gereed om te antwoord? Hier is ek, soos Moses geantwoord het. Of jy ver weg, besig met jou eie sake, met jou eie dinge wat jou jaag. Ons gaan na hierdie teks vandag aan die hand van 3 hoofpunte kyk. Die plek waar jy moet wees, die Horeb, die grond van heiligheid, die stem wat roep, God wat jou by jou naam ken, die antwoord wat jy moet gee, hier is ek. God ontmoet Moses agter die woestyn. Die Hebreëse teks sê letterlik die agterkant van die woestyn. Dit is die vergete plek, die plek sonder roem, waar baie min mense ooit gekom het. Dis die plek waar niemand jou dophou nie, waar niemand jou prestasies tel nie, waar jou verlede geen gewig dra nie. Dink daaraan. Moses was voorheen 'n prins. Hy het die magte van Egipte geken. Hy het gedroom van bevryding. Hy het selfs probeer deur Egipte daar dood te maak en gefaal. Hy het uit Egipte gevlug, weg van die paleis en die mag, weg van sy eie mense. Nou is Josef, nou is Moses, die prins van Egipte, 'n skaapwagter by sy skoonpa Jethro. Die lewe het by hom verbygegaan. 40 jaar het hy skape opgepas, 'n stille, eentonige bestaan. Hy het waarskynlik gedink, my beste jare lê agter my. Sy droom om Israel te bevry is dood. Maar dan lees ons, Moses het die kleinvee opgepas en hy het by die berg Horeb gekom. Horeb, die berg van God. Dis nie toevallig nie. Hy het nie geweet hy stap in die teenwoordigheid van die Allerhoogste in nie, maar God het hom daarna toe gelei. Geliefdes, waar is jy vandag op jou pad na die berg van God? Moenie dink, God gebruik net sukses en net 'n glans nie. Hy gebruik woestyn. Hy gebruik die pyn van eensaamheid, die stilte van mislukking, die jare wat jy dink jy mors. Moses het 40 jaar in die woestyn deurgebring. Vir die wêreld was hy 'n niemand, maar vir God was hy in opleiding. Ons wil almal graag die roeping hoor, maar ons wil nie die woestyn deurgaan nie. Ons wil die brandende doringbos sien, maar ons wil die skape oppas op die agterkant van die woestyn nie. Dis hier waar God jou vra, waar is jy? Nie om jou te straf nie, maar om jou voor te berei. Die berg Horeb is nie 'n gewone plek nie. Later sou dit Sinaï word, waar God die wet gee. Dis die plek waar God homself openbaar, en Moses moes eers by daardie berg kom, voordat hy die roeping kon hoor. Miskien vir jou en my lewe vandag, soos 'n woestyn, dor, droog, sonder rigting. Miskien wag daar vir jou iets, maar alles voel soos 'n stilstand. God sê egter,
wees net by die berg, ek kom na jou toe. 'n Skrywer stel dit pragtig. Die woestyn is die voorportaal van die hemel. Die mense wat die grootste dinge vir God gedoen het die langste in hulle eie woestyn gebly. Dink aan Abraham, aan Jakob, aan Josef, aan Dawid, Elia, Paulus. Almal het hulle eie woestyn gehad. So, in die eerste plek, vra God vir jou en my vandag, waar is jy? Is jy by die berg? Of is jy nog besig om jou eie Egipte te bou, weg te hardloop van God se plan? Dan gebeur die wonderwerk. 'n Doringbos brand, maar word nie verteer nie. Moses sê, ek moet nader gaan, ek moet kyk. Hy doen dit, en die oomblik dat hy nader kom, roep God hom, Moses, Moses. Dink daaraan, geliefde. God roep nie van ver af nie. God wag dat Moses nader kom. God wil hê dat Moses die eerste tree gee, die tree van nuuskierigheid, die tree van verwondering. Dan eers roep God sy naam. En hy roep die naam 2 keer, Moses, Moses. In die Bybel, wanneer God iemand se naam 2 keer roep, is dit altyd 'n moment van diepe betekenis. Hy roep Abraham, Abraham, net voor Abraham vir Isak moes offer. Hy roep Samuel, Samuel, die jong seun wat God se stem nog nie geken het nie. Hy roep uit Martha, Martha, die vrou wat so besig was dat sy die belangrikste en die beste saak miskyk. Hy roep Simon, Simon, net voor Simon Petrus om dan gaan verloon. Dit is 'n roep van intimiteit, 'n roep van liefde. Geliefdes, God ken Moses se naam. God ken Moses se verlede. Hy het die Egiptenaar doodgemaak, het gevlug, hy voel onbekwaam. En tog roep God hom. Nie omdat Moses perfek is nie, maar juis omdat God hom gekies het. Hierdie is die tweede punt. Waar is jy? Jy is daar waar God jou op jou naam roep. En dis nie net vir Moses nie. Israel hoor later, ek het jou by die naam geroep, jy is myne. Jesus sê, my skape hoor my stem en ek ken hulle. As jy nog vanoggend hier sit, gebroken, moeg, skuldig, uitgeput deur die wêreld, terwyl jy dink God sal jou nooit roep nie, daar's 'n doringbos wat brand vir jou. God roep jou nie op grond van jou prestasie nie, maar uit genade. Die vuur brand, maar die doringbos word nie verteer nie. Dit wys dat God se heiligheid nie vernietig nie, dit reinig en dit stuur. Moenie weggryp en jouself verberg nie. Die vraag, waar is jy, is nie 'n wettiese ondersoek nie, dis 'n vaderlike soektog. God kom soek Adam met die woorde, waar is jy? God kom soek Hagar by die fontein. God kom soek Elia in die grot. God kom soek Moses in die doringbos. En God soek jou vanoggend. Ek wonder, het die Here jou al by die naam geroep en jy antwoord nog nie? Miskien het jy gehoor 'n preek, 'n lied, 'n stil oomblik, 'n vriend se woorde. Miskien het jy net nou gedink, toe ons die skrifgedeelte lees, dit klink asof God met my praat. Moenie wegkyk nie. Draai om na die stem. Maar daar's nog iets. Die stem roep uit die bos. God openbaar hom in die gewone dinge. 'n Doringbos in 'n woestyn. Die engel van die Here, Jesus Christus se afbeelding in die Ou Testament, roep uit die bos. God openbaar hom nie in 'n kathedraal nie, nie in belangrike plekke nie. Jy hoef nie eers heilig te voel nie. God kan in jou gewone lewe, jou alledaagse werk, jou stilte tyd, jou pyn 'n brandende doringbos maak. Die vraag is, sal jy nader kom om te kyk? Ons derde hoofpunt is, wat doen Moses? Toe God roep, Moses, Moses, antwoord Moses, hier is ek. Die Hebreëse woord is so pragtig om te sê, nee. Dis een woord wat alles het, dit dui op beskikbaarheid, gehoorsaamheid, 'n bereidheid om te luister. Vandag nog in die Israeliese leer, as die korporaal troep op sy naam roep, antwoord hy, nee, hier is ek. Ek's gereed om te luister, gereed om op te tree. Ek te hartshou wat oop is ook vir God se wil. Alhoewel Moses
later onsekerheid toon, begin sy roeping met hierdie eenvoudige, maar groot reaksie. Dit wys dat God nie volmaakte mense roep nie, maar wel gewillig is. En nee, word dus 'n kernbegrip van roeping, om jouself beskikbaar te stel vir God se doel, selfs wanneer die pad onseker en uitdagend lyk. Let op, Moses sê nie, hier's my mond, hier's my ervaring, hier's my bekwaamheid nie, slegs, hier is ek, met my hele persoon, met my hele swakheid, my verlede, met my vrese, want wanneer God roep, vra hy nie vermoëns nie, hy vra vir jou. Paulus sê later in Romeine 12 vers 1, bied julle liggame aan as 'n lewende, heilige en welgevallige offer vir God. Dit weerspieël die hineni van Exodus 3, waar Moses sê, hier is ek. Soos Moses hom beskikbaar stel vir God se roeping, vra Romeine 12 vers 1, dat gelowiges hulle ganse lewe sal oorgee vir selftoewyding. Die Nuwe Testament se hineni is dus 'n lewe van oorgawe, waar elke aspek van die bestaan aan God gewy word as 'n geestelike diens. Die probleem met baie van ons as geliefde, is dat ons vir God ons planne gee, ons bekwaamheid, ons tyd, maar nie onsself nie. Ons sê, Here gebruik my hande, maar los my hart uit. Of Here, ek sal kom, maar ek wil eers net my lewe reg kry. Hoe die Here gesê vir daardie man wat gesê het, Here, ek sal kom, maar ek wil net my pa begrawe. Toe sê hy, laat die dooies begrawe. As ek jou roep, dan moet jy kom. Moses sê nie vir die Here hier, ek moet eers my slordige verlede uitsorteer nie. Hy sê, hier is ek. Want God weet van die moord. God weet van die vlug, die 40 jaar se stilte. Tog roep hy en Moses antwoord. Kyk maar wat gebeur as Moses antwoord, hier is ek. God sê, moenie nader kom nie. Trek jou skoene uit, want die plek waarop jy staan is heilige of dan gewyde grond. Dis interessant. Vir die eerste 40 jaar van Moses se lewe wou hy self Israel bevry. Sy Handelinge 7 vers 25. Hy was vol selfvertroue, prins van Egipte, sterk woorde, sterk dade, maar God kon nie gebruik nie, want Moses het nog sy eie skoene aan. Skoene simboliseer hier die alledaagse, die stof van die wêreld en menslike welstandigheid. Om hulle uit te trek beteken om nederig te word en God se heiligheid te erken. Die grond word heilig, nie deur die plek self nie, maar deur God se teenwoordigheid. Die daad van skoene uittrek dui ook op oorgawe. Moses kom nie nader aan daardie doringbos met eie krag nie, maar as een wat geroep is. Skoene uittrek word as 'n teken van respek, afhanklikheid en ontmoeting met die heilige God. En eers as Moses sy skoene uittrek, kan God begin praat oor sy opdrag. Wat is jou en my skoene vandag, geliefde? Is dit dinge soos trots, selfregverdiging, twyfel, my reputasie, my eie wil, my eie pogings om my lewe reg te kry? Solank jy daardie skoene aanhou, staan jy nie op heilige grond nie. Heilige grond is daar waar jy erken dat jy niks is nie en dat God alles is. Heilige grond is daar waar ons eie planne doodgaan en God sê, ek sal met jou wees. Moses sê, hier is ek. En dan begin die moeilikste deel van sy lewe. Hy moet teruggaan na Egipte. Hy moet teruggaan na die farao, na die slawerny, na sy vorige lewe, maar op 'n totaal ander wyse. Dit kon hy doen, want hy het geleer om nie te sê, hier is ek. Dieselfde gebeur met Jesaja, die profeet. Hy moes sê, hier is ek, stuur my, Jesaja 6 vers 8. Dieselfde gebeur met Samuel, spreek Here, die knegt luister, 1 Samuel 3 vers 10. Nee, dis die antwoord wat God by ons soek. As ons kyk na praktiese toepassing, is daar 3 sake wat ons aandag gee aan die einde van die preek. My persoonlike verhouding met God, my gesin en my gemeenskap, en dan my roeping. In my persoonlike verhouding tot God word nie 'n uitnodiging tot egtheid en beskikbaarheid. Dit vra nie volmaaktheid nie, maar dit vra eerlikheid. Eerlikheid
om voor God te verskyn soos ek werklik is, met my vrese, met my swakhede, soos Moses by daardie brandende bos staan, word ek ook herinner dat ek op heilige grond leef, wanneer God homself openbaar. Ineni beteken om stil te word en te luister, om my eie planne op sy te skuif en oop te wees vir God se wil. Dit vra vertroue, selfs wanneer ek onseker voel oor wat God van my vra. In die alledaagse lewe word dit 'n voortdurende antwoord in gebed, in diens aan 'n ander en in gehoorsaamheid aan God se woord. Hierdie houding verdiep my verhouding met God, want dit bring my nader aan hom as 'n lewende persoonlike Here. Dink maar net aan Jesus Christus, toe God hom geroep het om te sterf aan die kruishout op Golgotha. In die tuin van Getsemane het die Here eerlik voor God gestaan. Laat hierdie beker by my verbygaan, want hy was tot die dood toe bang daarvoor. Nie my wil nie, U wil. En nee, my Vader, hier staan ek. En nee, is dis nie net vir ons 'n oomblik nie. Dis 'n lewenswyse, 'n daaglikse keuse om te sê teenoor God, hier is ek, gebruik my volgens U wil. In jou gesin en gemeenskap. Die woord nee kry praktiese betekenis in my gesin en gemeenskap, wanneer ons as Moses in Eksodus 3 antwoord, hier is ek. Dit beteken om werklik te wys dat ons teenwoordig is vir mekaar, om te luister, te dien, omgee. In die gesin word die nee sigbaar wanneer ouers en kinders tyd maak vir mekaar se las te dra en mekaar met liefde aanspreek. Dit vra dat ons nie net fisies daar is nie, maar ook emosioneel, geestelik beskikbaar. In die gemeenskap roep die woord nee ons om raak te sien waar daar nood is en nie daarby onverskillig verby te gaan nie. Soos God Moses stuur om sy volk se lyding raak te stuur, word ons as gemeente ook gestuur om ander se lyding, hulle nood, die armstes, die kwesbaarstes raak te sien. Nee beteken, hier is ek, gebruik my om 'n verskil te maak. Hierdie houding bou verhoudings van vertroue en medemenslikheid. Dit verander gewone interaksie in geleenthede van genade. Wanneer die nee deel word van ons gesin en gemeenskap, weerspieël dit God se liefde op 'n tasbare manier en word ons die draers van hoop en diensbaarheid in 'n gebroke wêreld. Wat het Jesus doen by die bad van Bethesda in die gemeenskap? Hy kom by daardie man wat daar lê en dan roer die water en die Here praat met hom. En wat sê hy? Here, ek het niemand. Ek is alleen in hierdie gemeenskap. Niemand help my met daardie water te kom nie. Almal hardloop by my verby met hulle eie planne, met hulle eie hoop om gesond te word. Wat doen Jesus? Hy gaan staan stil by hierdie man. En hy sê vir hom, staan op. Vat jou bed en loop. Die Here gryp in die lewe van daardie man wat sê, ek het niemand. Wat doen ek en jy as ons die nee sê in hierdie wêreld? Gaan staan ons stil by nood? Of sê ons dankie tog dat dit niks met my te doen nie, druk my oë toe en ek hardloop verby? As ek geroep word deur die Here en ek antwoord, nee, moet ek gaan stil staan om ek deel te word en te help waar ek kan. In my roeping, geliefdes, in my roeping kry die woord 'n besondere betekenis as ek lees hoe Moses antwoord, hier is ek. Roeping begin nie by my eie vermoëns nie, maar by my beskikbaarheid. Die nee beteken om jouself oop te stel vir God se plan, selfs al is jy onseker of onvoldoende uit jou eie oog. Moses se huiwering wys dat roeping nie afhanklik is van selfvertroue nie, maar van God se teenwoordigheid. In my eie roeping vra hy nee vir my, dat ek sal luister na God se stem, te midde van die alledaagse geraas. Dit vra gehoorsaamheid om te gaan waar hy stuur. Dit is dalk dikwels ongemaklik, want dit neem my buite my gemaksone. Jy sê dalk, ek kan nie praat nie, ek is nie bekwaam nie. Soos Moses gesê het, ek is swaar van mond en swaar van tong. Wat sê God? Ek sal by jou wees. Ek gaan vir jou hulp stuur, Aaron. Hy's reeds op pad om namens jou te praat. Daarom moes Moses leer. Hierdie woord nee beteken volharding. Hy moes vertrou op God deur uitdagings.
Hy moes vertrou wanneer die pad swaar is, want die roeping tot God is nie net 'n roeping hier plaaslik nie. Dit is 'n verhouding, 'n voortdurende antwoord op God se roepstem. Elke dag, as die Here my die genade gee my oop te maak, is 'n geleentheid om te sê, nee, hier is ek, Here, stuur my. Ek sluit af, liefdes. Daar is 'n derde, waar is jy in die Bybel? 'n baie belangrike een. Dis Lukas 15, toe daar die verlore seun in die vreemde land is, ver van sy vader af. Die vader roep nie hardop nie, maar die seun se hart kom by homself, waar is ek? Ek is hier tussen die varke en die heidene. Ek is hier waar ek swaar kry. Maar die mees wonderlike waar is jy, klink op Golgotha. Daarom Jesus, die laaste Adam, en hy roep nie vir homself nie. Hy roep vir Adam en Eva, vir Moses, vir jou en vir my. Hy roep, waar is jy? En hy antwoord self, ek is hier, op die kruis, in jou plek. Want toe God vir Moses roep, en Moses gesê, hier is ek, het God hom gelei. Maar toe God die wêreld se sonde moes oordeel, kon geen mens, hier is ek, sê nie. Daarom het Jesus gekom en gesê, nee, hier is ek, laat die oordeel oor my kom. Jy kan vandag sê, geliefde, hier is ek. Want Jesus sê, hier is ek, die eerste was aan die kruis. Daarom is die grond waarop jy staan heilig, nie omdat jy heilig is nie, maar omdat hy jou heilig gemaak het deur sy bloed. Die Here roep oor hierdie gemeente heen vanoggend, waar is jy? Nie met 'n klag nie, maar met 'n roepstem. Die bos brand, die woestyn word lewendig, die stem klink. Geen nie om wat jou naam is nie, God ken dit. Geen nie om wat jou verlede is nie, God vergewe dit. Geen om hoe swak is jy nie, God gebruik dit. Staan op van jou skuilplek, trek jou skoene uit, kyk na die brandende bos en antwoord uit die diepte van jou hart, hier is ek. Omdat u seun se bloed my skoon gewas het, kan ek sê, spreek Here, u diensknegt luister, hier is ek, stuur my. Amen. Kom ons dank saam. As ons kyk, o Vader, hoe ons roep in ons lewe, dan voel ons dikwels klein, ja skuldig. Want so dikwels wil ons ore toedruk, en wil ons nie doen dit wat u van ons vra hier op aarde nie. Maar ons pleit, wil u ons dra en bewaar, wil ons krag gee, om aan u die eer te gee, wil u ons die genade gee, om ons werk te doen, soos u van ons vra. Seën ons nou, en help ons in hierdie week om te sê, hier is ek, stuur my Here. Ons vra dit in Christus se naam. Amen. Ons slotlied is lied 599 vers 1 en 3. As hy weer kom. Die Here geroep ons hier op aarde om te werk, het ons gesê. En as hy weer kom, dan kom haal hy die wat vir hom gewerk het. Maar as hy weer kom, kom ek vra. Slaaf, was jy getrou? Kom in die vreugde van jou Heer. Jy wat nie wou werk nie, gaan uit in die buitenste duisternis. Kom ons staan, dan sing ons as slot ook hierdie lied saam met die oog op wanneer die Here terugkeer uit die wolke. As hy weer kom, kom haal hy sy kinders, al sy kinders wat in hom glo, om by hom te wees. Ja, ons wag op die Here, en ons sing tot sy eer. Ja, hy kom weer verseker, om ons te kom haal. Hy is die weg en hy is die waarheid, die lewe vir elkeen, sodat almal wat in hom glo, vir ewig sal leef. Ja, ons wag op die Here, en ons sing tot sy eer. Ja, hy kom weer vir
ontvang die seën van die Here. En laat ons uitgaan om almal saam te sê, nee, hier is ek. Die Here sal u seën en u behoed. Die Here sal sy aangesig oor u laat skyn en u genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor u verhef en aan u vrede gee. Yes.